Sadie, ek dink jy en Kevin en Blom het my 'n week terug ontmoet, né? Ja. Hoe het jy my ontmoet? Wat het ek gedoen? Ons was besig met 'n meeting, 'n baie belangrike meeting, 'n baie belangrike besigheidsmeeting. En toe doen jy dit wat jy goed doen. Jy bombard en jy sê, "Hoor jy, ek weet nie of ek julle gaan irriteer of nie." En as ek doen, so what? I don't care. But if I don't, you're going to meet the most awesome person you've ever met. En dis hoe ons jou ontmoet het. Wat weet jy nou van my nadat jy my nou 'n week ken? Ek weet jy's 'n baie dynamic salesman. Ek weet jy het targets, daar's sekere mense of saleswoman, sales personality. Ek weet daar's So ek sekere kan so 'n goals. bietjie sales doen, né? Ja, jy ken die basics. Jy ken die basics. Daar's gaatjies, maar jy ken die basics, okay? Ek weet jy gee regtig nie om wie wat van jou dink nie. As jy 'n mission het en jy het 'n purpose, dan you're going to achieve that. Ek weet dat jy het goals, jy het sekere hoeveelheid mense. Ek vergeet die hoeveelheid. Ja, is Ek het 'n alright, bietjie 'n paar keer teen die kop geslaan. Maar daar's sekere hoeveelheid mense wat jy wil ontmoet, sekere hoeveelheid telefoonnommers wat jy wil op jou contact register hê en sekere hoeveelheid mense per dag, nuwe mense wat jy wil ontmoet. Ja, en die mense wat nou nog nie met my besigheid gedoen het nie, wat sal jy vir hulle sê? Don't miss the opportunity. As hy kom na jou tafel toe en jy dink sy's 'n hooligan, gee haar net 5 minute. Gee haar net 5 minute. Okay, Sharp, dankie.